Vandag kyk ons weer na plekwoorde. Ons leer hierdie begrip in stappe aan. Daarom moet die kinders eers een enkel getal vat en hom kan opbreek in tiene en ene. 14 is 'n 10 en 'n 4. 4 los enetjies en 1 10. Kom ons doen 26. Ek gaan 2 tiene vat en 6 ene. Daar het ek nou 26. En dan gaan ons verder. As ons nou 'n paar getalle gedoen het en die kinders keer dit nie om nie, dan kan ons aangaan na die volgende stap toe, maar hierdie moet vasgelê word. Die volgende stap is die huisies. 'n Getal se waarde hang af van waar hy bly, in watter huisie hy bly. Met ander woorde, dit is sy plekwaarde. Dis sy waarde hang af van sy huisie. Kom ons kyk nou gauw. Ons eerste getal is 21. En ons gaan hom uit mekaar uithaal en sê daar's 20 en 'n 1 maak 21. Waar gaan ons 13 sit? Ons haal hom eers uit mekaar uit, dan sien ons die 3 kom by die 1 en die 10 kom by die 10. En so gaan ons aan met nog getalle. So ons moet baie duidelik weet dat daardie 4 nie net 'n gewone 4 is nie, maar omdat hy daar staan, is sy waarde eintlik 4 tiene of ons kan sê 40. So ons sit hulle in hulle huisies. Die ene kom in die ene se huisie en die tiene kom in die tiene se huisie. Hierdie groot somme is eintlik baie maklik as ons onthou van ons tiene en ene. Heel eerste gaan ons kyk wat is die bewerkingsteken en ons skryf hom in 'n ander kleur. Sodat ons kan onthou dit is 'n plussom. Dan gaan ons 15 vat en ons gaan hom opbreek in tiene en ene. Wat is 15 nou weer? 'n 10 plus 'n 5. Dan vat ons 12 en ons breek hom op in tiene en ene. 'n 10 en 'n 2. So wat ons nou geskryf het is presies dieselfde as 15 plus 12. Dis nog steeds 'n plussom en ons gaan uiteindelik uitwerk hoeveel is dit altesaam. Nou gaan ons weer 'n keer skryf plus, want ons bly by plus, en ons gaan die res van die som doen. Maar nou gaan ons al die tiene aan hierdie kant skryf, en al die ene aan daai kant. Kom ons kyk gou watter is tiene. Daar's 'n 10, ons skryf hom, en daar's nog 'n 10, ons skryf hom, daar is 'n 5, en 'n 2. So wat ons nou gedoen het, ons het die tiene by mekaar gesit, want dis 'n maklike sommetjie, en ons het die ene by mekaar gesit, want dis 'n maklike sommetjie. Wat gaan ons nou doen? O ja, dis mos 'n plussom. Nou kan ons die tiene by mekaar tel. 10 plus 10 is 20, en 5 plus 2 is 7. En nou weet ons mos, as ons daai 7 vat en ons sit hom bo op die 0, want die 0 hou plek vir die 1, dan kry ons 27 en dan het ons ons antwoord. Hier is nou nog 'n klompie sommetjies wat jy kan doen. Ons bly met 10 en 1 besig. Ons skryf hulle in die stappe uit wat juffrou vir julle geleer het. En dan gaan ons uiteindelik die antwoord sommer maklik kry. Maar ons moet oefen om hierdie somme in stappe te doen voordat ons met groter getalle werk.